In die nuus vanaand, president Cyril Ramaphosa staan bond in die nasionale vergadering oor die kragkrisis en korrupsie by Eskom, as ook die verhouding tussen Suid-Afrika en Rusland. Die N4 deur Vosman tussen eMalahleni en Pretoria is gesluit weens gewelddadige betogings oor elektrisiteit. En die golfgrote Tiger Woods loop vir 'n derde keer in 7 jaar die PGA kampioenskapstoernooi mis, die keer weens 'n enkel besering. Dit is die Afrikaanse Nuus. Goeienaand. Die Kaapse Skiereiland Universiteit vir Tegnologie het alle klasse vir 'n onbepaalde tyd opgeskort en studente beveel om teen môremiddag 4:00 hulle koshuise te ontruim te midde van gewelddadige betogings wat met die studentehulpskema NSFAS verband hou. Studenteleiers beweer dat 'n NSFAS beperking veroorsaak dat baie studente nie verblyf kan bekostig nie. 'n Skoonmaak voorraadkamer en kampusbeskermingsdiensfasiliteit is in Bellville aan die brand gesteek, terwyl 'n ontspanningsruimte vir studente in Wellington afgebrand is. NSFAS kon nie vir kommentaar bereik word nie. Intussen bly die situasie gespanne by die Universiteit van Wes-Kaapland nadat studente 'n betoging oor veiligheidskwessies begin het. Nou, dit volg nadat 'n derdejaars student in 'n gewapende rooftog doodgeskiet is terwyl hy saam met vriende in Belhar gestap het. Die N4 hoofweg wat deur Vosman tussen eMalahleni en Pretoria vloei, bly vir verkeer gesluit weens gewelddadige betogings oor elektrisiteit. Die polisie ondersoek ook die dood van 'n 15-jarige seun wat na bewering gister tydens die protesoptrede doodgeskiet is. Inwoners beweer hulle is al sedert Sondag sonder elektrisiteit nadat 'n transformator ontplof het. Die N4 en ander roetes in die eMalahleni omgewing bly versper en niemand kan in of uit Vosman beweeg nie. Inwoners bestook motoriste met klippe en 4 vragmotors is aan die brand gesteek. Die uitvoerende burgemeester van eMalahleni, Kanin Kalichana, het vroeër met die gemeenskap probeer vergader, maar sy en sommige van haar raadslede is aangeval. Dit is nie die eerste keer wat 'n transformator ontplof nie en die munisipaliteit gee onwettige kragverbindings die skuld. Die burgemeester het beloof dat 'n nuwe transformator binne die volgende paar dae afgelewer gaan word. Sy het inwoners daarteen gemaan om motoriste aan te val. Nou, die kragkrisis het die parlementêre vraag- en antwoordsessie van president Cyril Ramaphosa oorheers. Ramaphosa is gepeper met vrae oor die beroerde stand van kraglewering in die land en ander omstrede kwessies. Die DA-leier John Steenhuisen verweet hoekom daar geen vordering is om senior politici op te spoor wat volgens die oud bestuurshoof van Eskom, André de Ruyter, betrokke is by korrupsie nie. On the 4th of June last year, the then CEO informed the police and state security officials that members of your cabinet are involved in the corrupt cartels at Eskom. And these are serious allegations. On the 5th of July, he informed Minister Godon and your NSA, Minister Mufamadi, about these ministers who are involved in corruption. Yet it now appears that you have done absolutely nothing in your cabinet to hold these individuals accountable. Ramaphosa het in antwoord gesê dat ondanks de Ruyter se aanspraak dat hy beweerde Eskom korrupsie aangemeld het by onder meer die polisie, die valke en 'n aantal kabinetslede, kan die regering nie reageer op blote gerugte nie. Ramaphosa het herhaaldelik mense met korrupsieaantuigings uitgenooi om volledige getuienis te oorhandig aan wetstoepassers. Die DA-leier wou reaksie op opspraakwekkende beweringe wat die Amerikaanse ambassadeur in Suid-Afrika, Ruben Brigetti, gedoen het vandag. Volgens die FSA het Suid-Afrika wapens en ammunisie bestem vir die Russiese oorlog teen Oekraïne, gelaai op 'n Russiese oorlogskip in Simonstad in Desember. Mr. President, can you confirm whether weapons of war were loaded on board that Russian ship before she left Simonstown? That whole matter, Honourable Steenhuisen, is being looked into. Steenhuisen was nie tevrede met die antwoord nie. How do you sleep at night when South African arms and ammunition loaded at the Lady R at Simonstown Naval Base could have been used to slaughter innocent civilians in the Ukraine and in other parts of Africa? Honourable Speaker, earlier you invoked a provision that says an unrelated questions to the questions that are asked are questions that one does not need to answer, and this is one of them.
Die aantuiging sou hulle waar wees, kan die Suid-Afrikaanse verhouding met die FSA verder beskadig en selfs finansiële gevolge hê vir Suid-Afrika. Die parlement het sy kommer uitgespreek dat sy artikel 194 komitee wat moet bepaal of die openbare beskermer advokaat Posisiwe Mqwebane geskik is vir haar amp in duie kan stort. Die ANC en sommige oppositiepartye meen alles moontlik moet gedoen word om dit te verhoed, maar hulle is dit eens dat die proses nie onbepaald kan voortduur nie. Die Turks 5 van tyd en koste is in die nasionale vergadering se programkomitee aan die groot klok gehang. Vergadering Nosiviwe Mapisa Nqakula sê die komitee se werk kan nie langer as sy spertyd voortduur nie. Dit te midde van voorstelle dat die komitee eers middel Junie sy werk afhandel. Die speaker sê sy het haar bes probeer om meer geld vir die proses te verkry. Maar sy sê die parlement is nou by 'n kruispunt. Of hy voltooi sy werk van dese maand of die proses stort in duie. The legal costs of the process we are currently embarking on have gone way beyond, it would seem, what was anticipated. And now people find it difficult to make money available. Oppositiepartye stem saam 'n ineenstorting van die proses kan die parlement in 'n swak lig stel. When the court said we should assist with legal costs, it should be reasonable. We are paying now for a Rolls-Royce. I fully agree that this cannot be allowed to collapse. That will be fruitless and wasteful expenditure. I think it's something like 27 million that has already been spent. Now there's an additional 4 million. Die ANC, IFP en NFP is dit eens dat die komitee nie langer op sleeptou geneem kan word nie. Mapisa Nqakula sê Suid-Afrikaners sal 'n duur prys betaal sou die proses sink. Partye reken dis meer as net die kostefaktor, maar ook die beginsel van die saak. Eybre Babie, SABC nuusparlement. Die nuutverkose burgemeester van Johannesburg, Kabelo Gwamanda, het in 'n eksklusiewe onderhoud met die SABC gepraat oor die beweringe wat deur die DA gemaak is dat hy 'n bedrogspel bedryf het. Die DA-caucusleier en voormalige burgemeester Mpopalatse het beweer Gwamanda het inwoners deur sy entiteit Ithemba Lama Afrika bedrieg wat in 'n begrafnis- of beleggingsskema belê het. Gwamanda sê die beweringe is 'n poging van die DA om sy reputasie te skend en hy gaan sy prokureurs by die aangeleentheid betrek. It's interesting that a political party such as the Democratic Alliance would come up with such ridiculous allegations. Firstly, as a party, Al-Jama, the party that I'm from, how we grew into the 3 seats that we have, it's mostly because of the support of the very same community that they are accusing me of having, I think, defrauded. And whatever the Democratic Alliance would like to pursue, we have in fact engaged our attorneys on the matter, and we are going to see a legal process through. Gwamanda sê hy is vol vertroue in sy vermoëns om die stad voldoende te bestuur en te verseker dat dienste gelewer word. Die Al-Jama raadslid is verlede week tot burgemeester verkies nadat hy die ander kandidaat in Populasie van die DA en Action SA se Funzingobene verslaan het. Die burgemeester glo in sy vermoë om verandering in die stad te bewerkstellig. There's no doubt, there's no inch of doubt in my ability firstly to hold office, secondly to keep this coalition together for as long as I have to, because I've been given a responsibility by the collective. It is not myself who went around and requested that I want to be mayor, please vote. No. They came to a determination to say Councillor Kabelo Gwamanda would be suitably qualified to lead the city of Johannesburg in particular in the trajectory that we desire as a collective. In Gaza is 'n bevelvoerder van die Palestynse Islamitiese Jihad, een van 2 mense wat vroeg vanoggend in 'n Israeliese lugaanval dood is. Ali Ghali het in die lugaanval in die suidelike stad Khan Yunis omgekom. Hy het saam met 2 ander Islamitiese Jihad-operateurs in 'n woonstelgebou weggekruip. Meer as 460 vuurpyle is gister deur militante groepe in Gaza op Israel afgevuur.
Die Israeliese weermag het op sy beurt meer as 130 militante teikens in Gaza getref. Dit is die ergste skermutseling in 9 maande in die streek. Meer as 25 mense is sedert Dinsdagoggend in Gaza dood. In Sindelfingen in Duitsland word 'n 53-jarige manlike verdagte aangehou wat vermoedelik 2 mense by Mercedes motorvervaardigingsaanleg doodgeskiet het. Die jongste skietvoorval plaas verdere druk op Duitsland om sy reeds streng wapenwette op te skerp. Die slagoffers is werknemers van 'n diensverskaffer. Die maatskappy het intussen die afdeling in die fabriek gesluit waar die voorval plaasgevind het, maar sê werksamehede gaan in ander afdelings voort. 'n nie-regeringsorganisasie in Houston in Texas is sedert Maart meer as 20 keer deur die polisie beboet omdat hulle hawelose mense voor die stad se biblioteek kos gee. Die groep Food Not Bombs het glo nie toestemming om meer as 5 mense daar te voed nie. Dit is ingevolge 'n verordening wat sedert 2012 bestaan. Die burgemeester Sylvester Turner sê die stad bied etes aan vir hawelose mense in 'n nabygeleë polisiekantoor se parkeerterrein en Food Not Bombs moet hulle bedrywigheid soontoe verskuif. 'n Groep vrywilligers betwis die wettigheid van die voedingsverordening. Die Wes-Kaapse Departement van Onderwys sê daar is 'n volskaalse krisis in die onderwys as gevolg van skoolure wat tydens die COVID-19-pandemie verlore gegaan het. Hy sê die krisis is groter as die rampspoedige energiesituasie in die land. Die departement het 'n grootskaalse ingryping van meer as 1,2 miljard rand aangekondig om onderrig weer op koers te kry. Die Weskaap doen gereeld sistemiese toetse vir wiskunde en lees. Volgens die departement toon die mees onlangse uitslae dat onderriguitkomste van 'n kraans afgestort het. Hy sê meer as die helfte van graad 3, 6 en 9 leerlinge kan nie die basiese slaagsyfer behaal vir die hoekstene van onderrig nie. Die Terug op die Spoor program is die ingrypendste van sy soort tot nog toe. 333 skole, meer as 126.000 leerlinge en byna 9.000 onderwysers is geoormerk vir gefokuste deelname. We will be providing our grade 4s, our grade 7s and our grade 8s with additional back-on-track classes on weekends. We will be providing our teachers with additional training every 10 days. And what we will do is have a massive collective effort to reverse learning losses, improve education outcomes and give our children a better future in the Western Cape. Huisendal Primêr in Athlone is een van die skole wat aan die program gaan deelneem. Die skoolhoof sê veral lees met begrip is 'n groot uitdaging. Die pandemie het byna alle kansse van gehalte onderrig uitgewis. Maar nou, deur die program, word die lang en stadige pad na herstel aangepak. This is going to be an opportunity for our teachers to learn from their observations of the tutors who tutor the identified children on a Saturday. And our English and maths teachers also get taken from the classes every 10 days and they also go for training. So what they learn in terms of strategies to sort of find a shortcut, to quicken the catch-up, they will be implementing across the board. We can't say now how long it's going to take to get back on par, but we cannot not try. Die Terug op die Spoor program word in werking gestel bo en behalwe die meer as 1000 skole wat reeds bykomende steun ontvang in grondslagfase onderrig vanaf 2022. Die nuwe program sal gemonitor word. Meneer sê die program sal 'n geleidelike herstel in die onderrig teweegbring. Mariska Botha, SABC Nuus, Kaapstad. Die diensnemingsforum vir BRICS-lande beoog om ekonomieë vanaf voedselvlak op te bou. Die tweede sessie van die werkgroep word onder die vaandel van die Departement van Indiensneming en Arbeid in Port Alfred in die Oos-Kaap aangebied. Afgevaardigdes bespreek maniere om informele handelaars te help om toegang tot die formele sakesektor te verkry. Sodoende kan klein en medium ondernemings begin floreer. Die vernouing van die vaardigheidsskaping in die informele ekonomie sal handelaars in staat stel om toegang tot die formele ekonomie te kry. Die Oos-Kaap het 'n werkloosheidskoers van meer as 42%.
Daarom vervul die informele handelssektor 'n onontbeerlike rol. We work very closely with the Department of Small Business, and they are entities that provide funding to small businesses. So information is available. We work as government works as a system. Whenever we pick up issues, we are able to direct those issues to the Department of Small Business, and then of course the entities that continue to fund them. So help is there, and that's why we're working very closely with the small business. For us, the issue of transitioning from small from formal to informal, from informal to formal, is a very, very important step, because it says that once you move from that, you are able to be in a better position to access funding as compared to the challenges that informal traders are experiencing. Die informele handelssektor is groot in BRICS-lande. 9 uit 10 mense wat in die sektor bedrywig is, het lae formele opleidingsvlakke. Die aanbieding van die werkgroep forum beteken baie vir die provinsie. This is where we have opportunities for reskilling and skills development in general. You have got a number of people here who are not in education or training, young people who don't have matric. You've got a couple of those young people who actually possess the post-matric qualification but still are struggling to find employment. So ours is to really to create a conducive environment as government to actually make sure that any potential investor who's keen to come our way, that investor is actually secured. Die beraad eindig môre. Die rand het vroeër vanmiddag 'n 3-jaar laagtepunt teen die Amerikaanse dollar bereik toe dit tot R19.36 getuimel het. Dit nadat die Amerikaanse ambassadeur Ruben Bridgetti Suid-Afrika daarvan beskuldig het dat hy wapens en ammunisie aan Rusland verskaf het. Bridgetti voer aan die wapens is in Desember by die Simonstad vlootbasis in Kaapstad op 'n Russiese boot gelaai. Nou vroeër die dag het die geldeenheid die sielkundige vlak van R19 teen die dollar bereik te midde van toenemende kommer oor die plaaslike ekonomie en beerdkrag. Nou die Suid-Afrikaanse ekonomie het iets wat kop opgetel in April, veral vergeleke met Maart. Die Bank South Africa se ekonomiese transaksieindeks toon verhoogde produktiwiteit vir April. Dit volg na 2 agtereenvolgende maande waar daar 'n afname was, wat getoon het dat die ekonomie onder groot druk is. Die indeks het in April 'n vlak van 132,6 bereik, baie naby aan die 132,9 in Januarie. Sommige ekonome is egter nie optimisties dat dit dui op ekonomiese herstel nie. After 2 consecutive monthly declines, the Bank South Africa Economic Transactions Index increased somewhat in April, suggesting that economic activity picked up compared to the previous month. However, if we looked at the BT on an annual basis, it was down by 3.5%, and on a quarterly basis also slightly lower, suggesting to us that this is really a blip on the graph and unlikely to be the start of a meaningful economic recovery. If you look at the current economic background, the economy buckles under ongoing load shedding, high interest rates and high inflation, really an environment that is not conducive to growth. And as such, the fact that we did see a small blip upwards in the Betty is indicative of the resilience of the South African economy despite many challenges. Die mynsektor produksiesyfers vir Maart toon 'n afname van 2,6% op 'n jaargrondslag teenoor die 7,6% afname in Februarie. Goudproduksie het met 21,6% op 'n jaargrondslag gestyg. Platinumproduksie het egter met 9,1% gedaal. Nou ons kyk gou nou 'n kort oorsig van die dag se markaanwysers. Die rand het in die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag teen sy laagste vlak verhandel in 3 jaar. Die finansiële skade van beerdkrag en die FSA se aantuigings van Suid-Afrikaanse wapenverskaffing aan Rusland het die plaaslike eenheid 'n slag toegedien. Die JSE se indeks van alle aandele het laer gesluit. Goud en platinum was goedkoper teen die sluiting van die JSE. Brent-olie se prys het ook teruggesak. Op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Julie hoofsaaklik gestyg.
Witmielies kos R3.587 per ton, wat R47 meer is. Koring se prys is R26 hoër op R6.585 per ton. Sonneblom kos R8.718 per ton, oftewel R20 minder, en die prys van soja is R7.936, wat R103 hoër is. Sportnuus volg net hierna, so bly net waar jy is. Ons begin met golfnuus. Die Amerikaanse golflegende Tiger Woods gaan nie volgende week aan die PGA kampioenskapstoernooi in Rochester in New York deelneem nie. Organiseerders het bevestig dat Woods nog herstel van 'n enkel besering. Dit sal die derde keer in 7 jaar wees wat die 47-jarige Woods die toernooi misloop. Hy moes ook verlede maand by die Meesterstoernooi in Augusta tou opgooi weens die voetbesering. Woods is na 'n ernstige motorbotsing in Februarie 2021 gereeld op die krikkelys. Die driemalige major wenner Jordan Spieth gaan ondanks 'n seer gewrig wel by die Oak Hill buiteklub speel. Die PGA kampioenskapstoernooi begin volgende donderdag. Nou die 8-malige branderplankry wêreldkampioen Stephanie Gilmore het deurgedring na die kwartfinale van die Gold Coast Pro in Australië. Die Australiër het haar belowende jong landgenoot Sierra Kerr uitgestof. Kerr het die grootste deel van die uitdenronde voorgeloop. Gilmore het egter in die laaste fase se oorwinning beklink met 'n bykans volmaakte telling van 9,33. Sy pak nog 'n landgenoot, Nixie Ryan, in die kwartfinale. Die junior wêreldkampioen Francisca Vezelko van Portugal het haar goeie vertonings voortgesit met 'n sege oor die veteraan Sally Fitzgibbons. Vezelko se mededinger in die kwartfinale is Wayne Fierro. Dit bring ons aan die einde van vandag se bulletin. Die weer is natuurlik volgende, maar ek groet tot 'n volgende keer. Mooi aand verder.